Wat dink oom? So wenner, wat is dit? Daar's 'n Thai nut sous daar. Wat's 'n Thai nut sous? Nie Thai nut nie, Thai nut. Thai soos in Thailand en nut soos in peanuts. O, Thai nut. Ja, ek het die resep in hierdie kookboek gekry. Fantastic Overseas Cooking. Die geheim is in die sous, daar's peanut butter in. Fantasties. Maar ons kan dit nie Thai nut vetkoek noem. Nee, ons moet 'n oorseese naam kry. Wat van 'n kamikaze special? Nee. Dan verwar die mense dit met 'n minibus taxi. Ek weet dit. Wat van 'n golden ninja? Dis nie sleg nie. Maar is daar ninjas in Thailand? Thailand, Taiwan, Japan. Die mense in Nigel ken nie die verskil nie. Vir die mense hier is daar net 3 plekke in die wêreld. Dis Nigel, Margate en oorsee. Ek sal laik om eendag soontoe te gaan. Oorsee? Nee, Margate. Antie Poppie se werk het gebel. Hulle wil weet of ouma kan huis toe vat. Sy voel glad nie lekker nie. Glo vreeslik naar en so. OK, hou die fort. Ek is net nou terug. Is Antie Poppie siek? Ja, Shan. Jy weet, as vroumense eers in die oggende so siek word, beteken dit net een ding. Wat? Morning sickness. Dis amper soos 'n skuldige bang babbelas. Antie Poppie drink nie. Drank is nie oorsaak nie. Alhoewel, on second thoughts. Waarvan praat jy? Making whoopee. My pa is vreeslik lief daarvoor om dit te doen, veral in die kar. Ek weet onmiddellik as hy die gier kry. Hy begin so stouterig giggel en dan sê hy vir my ma, "Ella, trek my vinger." Die dokter het haar inspuiting gegee. Sy is nou in die bed. Is alles al right hier? Nee, sonder oom het die besigheid te mekaar geval. Is dit na 'n paar oggende dat sy so siek word of is dit die eerste keer? Nee, is die tweede keer. Aha. Dit is heeltemal onmoontlik. Hoekom? Operasietjie gehad, eintlik 2. Oom of die antie? Ek, teen my sin, mind you. O, dan is dit heeltemal onmoontlik. Presies. Vir oom. Ek het my wallet by die huis vergeet. Ek het hom net gehaal. Tafel nommer 2. Ek dog ek hoor my oom se stem. Hy was hier, maar hy is weer terug huis toe. Iets vergeet. Het hy gesê wat my keer aan die poppie? Ja, sy verwag. Verwag wat? 'N baba. Dis goeie nuus. Ek gaan 'n oom word. Nee man, jou oom of antie se kinders is jou neefie of niggie. Hallo ma, dis ek. Ekke. Ma se seun. Ma, ek het wonderlike nuus. Raai wat? Ek gaan 'n niggie word. Al wat sy gesê het is oeh, en toe klink dit soos 'n sak mielies wat val doef. Ek dink ons is afgesny. Of jou ma het uitgepaas. Almal is sy uitpaas is by begrafnisse, gewoonlik by die oop graf. Ag, shame. My ma, hy laat weer byna dood by troues. Hoekom? Te veel dop. Ek hou nie daarvan om getrek te raak nie. Dit laat mense dinge doen wat jy nie moet nie. Oh, ek weet presies wat jy bedoel. Mense verloor al jou inhibisies en soms selfs jou klere. My pa verloor weer sy rigting. By my oom Attie se bachelor's party het ons 'n darts kompetisie gehad. Maar wat maak my pa raak so getrek? Hy gooi die darts in die skoolbord en skryf die skoor op die dartbord. Lekker deur die blare. Ja, is nog niks. Toe ons huis toe ry, toe eindig ons op Potchefstroom. Nooit. Waar was die party? In Nigel 4 strate van ons huis af. Thank you for calling the Vetkoekpaleis. O, hallo Antie. Ja, okay. Hou aan. Is jou ma. Hoi ma, ons was afgesny. Wat? Nee, ek het bedoel, ek gaan 'n niggie of 'n neefie kry. Antie Poppie is op die paal. Wat gaan nou met hierdie voor? Het weer 'n doef en ek is afgesny. Nog voor ek by die huis kom, kry Poppie wat siek lê in die bed, 14 oproepe van haar familie af. Onder andere een van Antie Letty van die Kaap af, wat sê, "Sorry, was Frik se operasie toe 'n mislukking, ek hoor jy verwag." Ek sê dalk genoem hoe die weer daar in die Kaap is. Maar die Kaapse gat. Ek wil weet, waar kom hierdie storie vandaan? Kimberley het 'n gat, die Kaap het Tafelberg. En Sandy Bay.
Het ek vir my 1 jaar 'n paar lelike blaase daag gebrand? Waar? Shut up julle al twee. Weet julle hoe ontstel Poppy is? Oomie nie worry nie. Vrouens raak vreeslik emosioneel as hulle swanger is. Wie het gesê sy swanger? Dis die indruk wat ek by oom gekry het. Toe bel ek my ma om die goeie nuus te vertel. Wat is fout daarmee? Die fout is sy verwag nie. Met ander woorde, oom se operasie was 'n sukses. Wat 'n operasie? Operasie kies. Eintlik 2. Dis veronderstel om vertroulik te wees. Is nie nodig dat die hele Nigel dit weet nie. Wat worry oom oor Nigel? Vir my klink dit asof almal van hier tot in die Kaap al klaar weet. Behalwe ek. Ek weet nie eens van een operasie nie. Nou hoor ek daar was 2. Bel jy liewer jou ma en sê vir haar dit was 'n helse misverstand. Ek praat later met jou, juffrou. Ek gaan nou eers apteek toe om Poppy se medikasie te kry. Hallo ma, luister vinnig voor ons weer afgesny word. Die operasie was 'n sukses, Antie Poppy verwag nie meer nie. Wie het dit doof en die foon is dood? Nou, ek sal 'n migraine aan nie kom. Miskien moet ek liewe huis toe gaan. Ek dink is omdat jy weet om vrik gaan met jou ras. Dit is ook nie nodig om die hele wêreld te bel nie. Ek het net my ma gebel. 'N Nuwe baba is baie goeie nuus. Wat sou jy doen? Die apteek dagvaar. Hoekom? Jy moet nie alles glo wat ek sê nie. Ek sê dinge nog voordat ek daaroor behoorlik gedink het. Dis 'n ou probleem. My mond werk 3 keer vinniger as my brein. Het ek al genoem dat ek 'n bietjie stadig is? Ja, baie keer. Dis niks om oor skaam te wees nie. Ek wens dat jy was stadiger met die telefoon. Ek sê maar man, ek wou net my ma die goeie nuus vertel. Die enigste manier hoe ons hierdie gemors gaan uitsorteer is om vir Antie Poppy om verskoning te vra. Ons moet miskien vir haar 'n groot bos blomme en 'n kaartjie stuur. En wat skryf ons daaraan? Veels geluk. Jammer om te hoor Antie is siek. Bly om te hoor Antie verwag nie. Nee. Ons wil net om verskoning vra vir die misverstand. Hoe minder ons sê, hoe beter. Iets soos: Liewe Poppy, sorry vir die glipsie. OK. Hoor oom, wat het met Antie Poppy? Moet ek weet. Sy het nog geslaap toe ek al weg is. Oom lyk bietjie omgekrap. Met die verkeerde voet uit die bed uit geklim, ander voet aan die laken vasgehaak, gat oor kop by die kooi geval, kinderbak in die koes beland. Waar hoor jy dit? Dit het met my oupa gebeur. Gelukkig was sy tande in die beker langs die bed, anders sou hy wragtig sy tong middeldeur gebyt het. Jy moet dalk maar liewer jou kombuis gaan oopmaak. Ek is nie in 'n goeie by. As ek daai bliks ontvang wat vir Poppy blomme stuur, dan trap ek sy chunk af. Watter blomme sou dit wees? Vanmôre daar aangekom. Net so bos rooi rose. Nogal 'n kaartjie by. Liewe Poppy, sorry vir die glipsie. Te lafhartig om sy naam by te skryf. Ek wil weet wie stuur vir my vrou sulke goed. Ek weet niks. Frikadel. Ja. Partykeer verbaas jy my nogal. Dis hoekom ek so lief is vir jou. Hoe presies het ek jou die keer verbaas? Nou maak hy asof hy niks weet nie met 'n gesiggie soos 'n stoute ou seentjie. Jou sexy ding. Jy nie vanmôre siek nie? Nee. Ek is seker dis daai shrimps wat ons eergisterand geëet het. Miskien is ek allergies daarvoor. Is jy seker jy's alright? Ja. Ach, jy lyk verniet so bekommerd. Jou probleem is, jy kan dit nie hanteer as ek siek is nie. Dis hoekom jy so baie rig raak. Kan nie sonder my koop nie. Ek moet draf. Jy werk wag. Gaan jy hoefie sorry te sê omdat jy bekommerd is nie. Ek verstaan. Dankie vir die rose. Frikke dingeling. Sê die bliksem vir my vrou, sorry. Sal ek like om te weet waarvoor? Nou moet ek hom eintlik bedank, want sy dink ek het die rose gestuur. Bosie. Ja, oom. Voel Antie Poppy nou weer beter? Te goed om waar te wees. Bosie. Bosiekie. Dis iets waaroor ek nie praat nie. Nee, ek kry nou net 'n idee. Ek kom ons vir daai blommewinkel gaan vra wie die bladdie rose gestuur. Nee, moenie. Moenie wat nie. My alleen in die winkel los nie. Ek gaan net 'n paar minute uit wees. Man. Oom, ek het vir oom gelieg. Woue, die blomme. Dit was ek en Boebo wat dit gestuur het. Wat? Om askies te sê vir die glipsie wat ons gemaak het om te dink aan die Poppy verwag. Want die Poppy verwag nie.
Ja, dit weet ons nou. Lees my lippe. Sy verwag glad nie. Ek is jammer. Ek sal nooit weer van die Poppy blomme koop nie. Ek het nie geweet oom is so verskriklik jaloers nie. Ek is nie. Eintlik moet ek julle bedank vir die blomme. Oom wou die bliksem se chunk aftrap. Ek kon sweer dit was Antie Poppy. Wat? Ek het haar nou net gesien. Obviously, sy is nou net die uit. Werk toe? Ja. Sy het voor die bank saam met ou in 'n kar geklim en weggery. Ek glo nie meer 'n woord wat jy sê. Hallo? Kan ek met Poppy Delport praat? Ekskuus. Okay, bye. Sy saam met haar bestuurder daar weg. Het laat mys wonder waar hulle so vroeg in werkstyd gaan rondrits. Wat's fout? Ek gaan net my bakkie vol petrol gooi. Jy weet natuurlik wat jou oom nou gaan doen. Luister jy nie, hy gaan petrol ingooi. Hy gaan vir Antie Poppy en haar soukool bestuurder agtervolg. Hoekom? Miskien is jou Antie Poppy nie so onskuldig soos wat sy lyk nie. Moet liever nie vir my iets leliks van Antie Poppy sê nie. Sy is nie soos jy nie. Wat bedoel jy daarmee? Blond. Blond? Het jy 'n idee hoeveel grappe die mense hier oor jou vertel? Dis grappe oor blonds, nie oor my nie. Is jy nie regte blond nie? Dis iets waaroor ek nie praat nie. Vosie, as Antie Poppy vra of ek in die winkel uit was, dan sê jy nie, ek was net die hele tyd hier gewees, okay? Wil oom nie hê sy moet weet oom het gaan petrol ingooi? Ja, is nie nodig dat sy weet. Oom wil hê dit moet 'n verrassing wees. Kyk, ek was die hele tyd hier in die winkel, okay? Nee, dis nie okay nie. Oom wil hê ek moet van die Poppy lieg. Dis hoe die huwelik werk. Om vredesonderhalwe is dit 'n man se plig om so nou en dan 'n wit leentjie te vertel. Nog elke keer wat my pa vir my ma gelieg het, was daar alles behalwe vrede in ons huis. Jy bedoel seker elke keer wat hy uitgevang is. Daar's 'n groot verskil. Frik Delport, is jy van jou kop af? Is jy nie veronderstel om by die werk te wees? Dis presies wat ek vir jou moet vra. Van wanneer af word ek agtervolg? Ek moes geweet het iets is fout toe ek sommer so uit die blou tyd blomme kry. Voel jy skuldig oor iets wat jy gedoen het? Nou dink jy ek doen dieselfde. Wat gedoen het? Dis wat ek wil weet. Ek het niks gedoen nie. Die ontvangsdame het jou soos 'n skelm sien weghardloop. Wat moes ek gedink het toe ek jou en jou bestuurder toevallig gedurende werksure by die hotel sien instap? Ons het vir die eienaar sy waarborgdokumente gevat om te teken. Maar dit weet jy want jy het buite op die asblik gestaan en deur die venster geloop. Niemand sou geweet het as ek nie gegly het. Het oom van die asblik afgeval. Hierdie is 'n privaat gesprek. Gaan liewer in jou kombuis. OK. Antie Poppy, ek en Boebo wou net sê ons is jammer. Nie moeilikheid maak nie. Dis al hoekom ons vir Antie die blomme gekoop het. Hoe laag kan jy daal? Het ek ooit gesê ek het die blomme gekoop? Nee, maar jy het ook nie gesê dat jy dit nie gekoop het nie. Dis al moeilik genoeg om vir jou te sê wat ek gedoen het. Moet ek nou ook sê wat ek nie gedoen het nie of nog gaan doen nie? Man, al wanneer jy so te kere gaan en aan mekaar praat sonder om eintlik iets te sê is wanneer jy skuldig is. Okay, ek is skuldig. Ek moes jou nie agtervolg het nie, dit was stupid. Baie stupid. En ek is jammer dat ek nie gesê het ek het nie die blomme gekoop nie. OK. En ek is ook jammer dat ek vir 'n oomblik gedink het dat jy dalk verwag. Ekskuus. Oh. Wat dink jy van my? Sien jy wat gebeur as ek eerlik is? Oom is soos 'n jou-jou in en uit daai dalkbak. Dit het sweet blue bugger om jou te doen. Nie eers te praat van die mood swings nie. Hoeveel keer het my pa my nie gewaarsku? As jy vrede in die huwelik wil hê, lieg. Lieg tot jy jouself glo. Lieg, lieg, lieg. Lieg en jy's in jou hel.
Frik is 'n bietjie laat. Jy moet my maar verskoon vir oggend. Ek voel lekker lam na gisteraand. Ek het my flat aan die kant gemaak om vroeg gaan slaap. Ek kan net raai wat jy weer aangevang het. Dis nie wat jy dink het is nie. Ek en Henk is gisteraand hier by Nani toe na my niggie So Ellen se skielike verlovingspartytjie. Sy trou mos oor 2 weke. Dis gou. En glo my, dis beter sy wys al. Wys wat? 'N Boepie. Sy het bietjie dikker geword. Jy is vanoggend besonder stadig. Sy's preggies. Haai, hoe dit nou weer gebeur. Asof jy dit nie weet nie. Nee, ek bedoel, wie's die pa? Nog 'n oulike ou, Gawie, 'n polisieman. Ons het vanoggend tot 2 uur geryf. My koute is vodde. Maar jy ken hom mos. Hulle het mekaar hier ontmoet toe sy hier gewerk het. Ja, ek het nog vir my verjaarsdagkoek gebak en nou gaan hy 'n pa word. Ek sal ook like om eendag 'n pa te wees. Net eers iemand kry wat nie skaam sal wees om met my te trou nie. Ek is baie bang vir trou. Dit maak mense oud. Om alleen in die flat te bly maak mens mislik. Dit sal ek nou nie weet nie. Het ons iewers nog van daardie bruis tablette? Ja, daar onder die til. Gaan Sue Ellen haar baba ook nou na 'n filmster vernoem soos sy is? Sy loop en vertel vir almal sy's na Sue Ellen Ewing vernoem. Sy praat lekker cholos. Is sy dan nie? Nee, sy's vernoem na haar geboortedorp, Swellendam. Ek is na my oupa vernoem. Was sy nou ook Christoffel? Nee, wors, maar dis iets waaroor ons nie praat nie. Ek is ook dan iemand vernoem nie. Ek hou van om heeltemal oorspronklik te wees. One of a kind. Baby Botha. Maar almal noem my sommer Bubu. Wie het jou daai naam gekies? Bubu? Nee, baby. Niemand nie. My maale wou my eers iets anders genoem het, maar toe kon hulle nie, want toe hulle my in die hospitaal gekry het, toe het ek klaar 'n name tag om my arm gehad wat sê Baby Botha. Ons moet die plek regkry. Oom Frik het lekker verslaap. Ek dink die hare het gewaai in daai huis gisteraand. Ek het jou antie Poppy nog nooit so woedend gesien nie. Hom seker lekker uitgevreet. Ek ken niemand wat so kwaad kan word soos my ma nie. Sy het eendag 'n strykyster dwars deur die TV gegooi. Het sy haar vir jou pa vererg? Nee, vir Felicia Mapusa Sattel. Ek kyk baie min TV deesdae. En kan my te besig. Jy moet oppas dat jy nie so so Ellen deur die tou val. As jy my vra, sy het 'n plan. Gawie het hom oop oog daar vasgeloop. Sy is nie meer so jong soos wat sy wil voorgee nie. Hy was haar laaste kans. Her biological clock was ticking en Gawie se klere was cookie. Waarvan praat jy? Dit alles so ingewikkeld klink. Of sy verwag nie. As julle weer vandag daarmee begin, dan vyer ek julle wragtig al twee. Hallo ouma, as ons waarmee begin? Ek wil nooit weer in hierdie winkel hoor dat uit julle twee monde die woorde pregnant, verwag, preggies, pregnant of op die paal kom. Okay oom, maar ons praat nou net van Gawie en Sue Ellen wat hierdie toue geval het en nou word Sue Ellen dik, maar is nie van eet nie. Is sy swanger? Ja, maar oom het gesê ons mag dit nie sê nie. Ja, dis haar besigheid. Praat liewer oor iets anders. Ek is nog op dun ys by Poppy. Voel sy nou beter? Hey. Ek vra maar net. Moet liewer nie. Ek het gisterand een van daai nagte gehad. Daar's niks so pynlik soos 'n vrou met stofstype nie. Verskoon maar, ek voel nie lekker nie. Dink jy op wat ek dink? Nee. Die plek is baie gevrek vandag. Dis depressie. Dis die middel van die maand. Nigel is platsak. Wat verwag jy? Ek verwag niks. Ek was seker omdat ek 'n bietjie te erg te kere gegaan het by Sue Ellen se party. Dis nou al die derde keer dat jy my dit sê. O. Jou oom is ook nie jy sy jolly old self nie. Loop hier rond met 'n donderweerwolk op sy kop. Hy worry oor antie Poppy stilstyp het. So kan dit nie aangaan nie. Ons niks wat ons aan kan doen nie. Ek is nie so seker nie. Ek like nie die manier wat jy dit sê nie. Dit was ons wat die tension veroorsaak het tussen jou antie en oom. Ons. Dis jou mond wat 3 keer vinniger was as jou brein. En wie het die foon gegryp en sy ma gebel? Wie? Jy. Maar dit is nie nou die tyd om te stry oor wie skuldig is nie. Ons moet eerder nou besluit wat ons moet doen om die probleem op te los. Ons moet niks doen nie. Ek het 'n wonderlike idee.
Ek weet nie. Dit sal werk, oom. Bobo ken nie, wat? Siege. Van 'n vrou. Julle ken nie vir Poppie nie. Maar ek weet hoe sy voel. Ek beloof oom sal nie spyt wees nie. Dit sal haar spesiaal laat voel. Voel dat oom vir haar omgee. Seduce the brain and the body will follow. Wat beteken dit? Toe maar jou oom verstaan wat dit bedoel. Met mans werk het natuurlik net andersom. Oké. Okay. As julle Poppie kan ooreet om hiernatoe te kom. Right. Bel jy vir jou auntie, sy het 'n soft spot vir jou. Kom, kom. Ons het heel wat om te doen. Oom, moet net relax. Go with the flow. Buiten staan een bord wat sê gesluit vir 'n private funksie. Ja, dit is baie privaat. Vir Antie Koppie en oom Frik. Kom sit. Ek het maar net ingestem om te kom omdat jy my so mooi gevra het. Frikadel moet nie dink ek het vergeet nie. Waar is hy? In die kombuis. Hy sal uitkom op die regte oomblik wanneer ek en Boeboe weg is. Maar dis veronderstel om 'n surprise te wees. Antie Poppie moet net relax en flow with the go. Oh. Daar by toonbank staan twee borde kos, chicken a la king met geel rys en gemengde groente, net soos Antie daarvan hou. En hier is 'n emmer met die champagne en in die yskas vir na die tyd twee chocolate mousses. Nee, het jy dit gemaak? Nee, om Frik en Boeboe het gehelp. Eindelijk was die idee dat om Frik van die Poppie na 'n smart restaurant toe vat, maar hy is nie in 'n Nigel nie. Toet ons besie, shut up, sê net wat jy geoefen het. Wag, oké, okay. Bon appetit, Antie Poppie. Oké, okay, ek slaap en ons waai. Geniet die aand. Bye. Kom. Bye. Bye. Trek, of jy iets verskrikliks aangevang. Ek het twee bliksems gesê, het sal nie werk. Was veronderstel om jou uit jou stilstype uit te kry en jou te laat verstaan dat ek jammer is. Nou voel ek net soos 'n mampara in 'n soet. Ek weet. Ek is hier, jy is hier, die atmosfeer is okay. Die aandete wag, die moes is in die yskas, die champagne is in die emmer. As ek nie die regte musiek kan kry. Wie weet, dalk werk dit tog.